Hoe haas vir olifant en walvis gekil het. Haas loop eendag op die strand en kom op olifant en walvis af, wat met mekaar praat. Omdat sy wil hoor wat hulle sê, gaan lê sy op die strand en luister mooi. Olifant, jy is die sterkste dier op die aarde en ek is die sterkste dier in die see. As ons kan saamwerk, kan ons al die diere laat doen wat ons wil, sê walvis. Ja, sê olifant, jy is reg. Dis 'n goeie idee. Ons moet saamwerk. Ek gaan dit nie laat gebeur nie, dink haas by haarself. Hulle gaan nie oor my heers nie. Ek sal hulle kil. Sy spring hoppity hop met die strand langs tot in die bos. Daar kry sy 'n sterk, lang tou. Toe gaan sy terug strand toe om met walvis te praat. Walvis, sê sy, jy is 'n baie sterk dier. Sal jy my asseblief met iets help? Ja, natuurlik, antwoord walvis, baie in sy skik dat hy om hulp gevra is, omdat hy sterk is. Waarmee kan ek help? Wel, sê haas, ek het hier agter in die bos 'n koei wat in die modder vassit. Kan jy my help om haar uit te trek? Ja, sê walvis, ek sal al te graag help. Toe bind haas die sterk tou om walvis se stert en sy sê, ek gaan net die ander punt om my koei bind. Wag tot ek op my trom slaan, dan begin jy trek. Haas los walvis op die strand en gaan soek vir olifant. Olifant, sê sy, jy is 'n baie sterk dier. Sal jy my asseblief met iets help? Ja, natuurlik, antwoord olifant, baie in sy skik dat hy om hulp gevra is, omdat hy sterk is. Waarmee kan ek help? Wel, sê haas, ek het hier agter in die bos 'n koei wat in die modder vassit. Kan jy my help om haar uit te trek? Ja, sê olifant, ek sal al te graag help. Ek is so sterk, ek kan 20 koeie uittrek. Dankie, sê haas, en sy bind die ander punt van die tou om olifant se slurp. Ek gaan net die ander punt om my koei bind. Wag tot ek die trom slaan in die bos en dan begin jy trek, sê sy en draf weg. In die bos gaan sit haas op die grond en slaan op die trom. Walvis begin trek en olifant begin trek en baie gou is die tou baie styf gespan. Kort, as hy 'n kans kry, slaan olifant die tou nog 'n keer om sy slurp en op die manier begin hy walvis na die strand te trek. Dit maak walvis baie kwaad en hy duik diep in die see weg. Dit is 'n pluk en 'n half. Dit laat olifant dwars oor die strand tot in die see gly. Olifant word baie kwaad en hy gee sy beste pluk. Toe die tou ruk, verskyn walvis bo die water. Wie trek my? Spuit walvis. Wie trek my? Trompeter olifant. Toe sien hulle elkeen van hulle hou 'n punt van die tou vas. Jy het my gekil, bulder olifant. Ek sal jou leer om my nie vir die gek te hou nie, sê walvis. Toe begin hulle weer tou trek. Maar hierdie keer breek die tou en walvis en olifant val op hulle rug. Dit maak hulle so kwaad dat hulle nie meer met mekaar wil praat nie. Die gevolg is dat hulle twee nie oor al die diere van die aarde en oor al die diere van die see heers nie. En die haas sit in die bos en lag hom slap.